welkom by Fossie TV. Wat beteken dit om 'n Fossie te wees? Hang dit af of jy 'n goeie atleet is. Hang dit af of jy goeie rugby kan speel. Hang dit af of jy goed presteer in die klaskamer. My antwoord op die boogenoemde vraag is nee. Om 'n Fossie te wees beteken jy ek word aanvaar nes ek is en ek word nie en daar's geen oordeel aan waartoe ek in staat is of hoe ek lyk nie. Om in die hoërskool en foster te wees, dat dryf my om beter te presteer en om te groei. Dit dryf my om 'n leerder te wees waarop onderwysers, my hoof en my medeleerders op kan trots wees. Vyfde Seuns Koshuis is 'n plek waar ek omring is deur seuns wat vir mekaar omgee. 'n Plek waar ek 'n magdom vriende gemaak het. Ek is 'n Fossie tot in my diepste wese. Ek sal my skoolsuniform met trots dra en altyd loyaal wees teenoor Ben Foster. Stryd tot oorwinning, dis al. What is your excuse?